Halleluja. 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 Oh, dat alles wat asem in die Heere loof. In die Heere prijs. Want daar is weer God, ze zijn nie. Hij is die Alfa, hij is die Omega, hij is die begin en die einde. Hij is die eerste, hij is die laatste. En wanneer hij op die toneel is, verander alles. Ik zeg, wanneer hij op die toneel is, verander alles. Wie weet vanmorgen, als hij op die toneel gaan verskyn, gaan jouw leven ook verander. Amen. Wie verlang om vanmorgen te skyn? Wie verlang so aanraken? Ik praat van een heilige geestkracht aanraken. Een bonatuurlijke aanraken, waar het nie net een lekker glorification is nie, maar ek tel op in my geest, dat die God van die bonatuurlijke, hy werk, wie verlang dit, wie begeer dit, daar staan van die ou landsjou, sê ons is in die huis van die Here, kry jou gedagtes, die hou rond kyk, hou rond dink, hou worry, hou bekommer, gee jou aandag, gee jou aandag, halleluja, die Ere Koning is hier, hy wat by magte is, hy wat bonatuurlik is, hy wat nog wonderwerke doen, my hart loop oor, want ek weet dat ek weet, hy is die God van die onmoontlike, amen, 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 die winter is voorbij, ek kan nou maar lewe kry hoor, as hulle mos winter het, dan sit hulle so koud en hulle kyk rond, doodsbenauwd, hulle moet nou handen klap, want hulle gaan die vingers afbreek, want hulle vries, die ergste kou is voorbij, die winter, die somer kom, die aangenaamheid kom, amen. Welkom in die huis van die Heere vanmorgen, wat een voorreg in sy teenwoordigheid vanmorgen te kan wees, amen. Wanneer iemand optree en uit de salving, dan gaan het oor tot allemaal. En allemaal kry sommer dan een ywer. Die wat nie verstaan nie, dink wat so malligheid gaan nou aan. Maar die wat verstaan, begin dan spontaan amen sê, of loof die Here sê, of daar kom so ietsie in sy lyf, in sy gees, wat hy voel, nou wil ek begin aandag gee. Want hy gaan iets kom, want iemand het salwing gedra. Wie weet, wie verstaan waar iemand al salwing gedra het, en het die hele gemeente aangeraak. Amen. Was, en as dit gebeur het, dan was dit goddelik gewees. Dit was bonatuurlik gewees. Maar wie besef vanmorgen, as ons allemaal saam salwing kan dra? Ek sê, as ons allemaal saam salwing kan dra, wie kan dan denk, wat gaan hier vanmorgen gebeur? Mag ek vraag, wie is bereidwillig om een salving los te maak vanmorgen? Wie is bereidwillig om een salving te ervaar vanmorgen? Met ander woorde, ek wacht nie vir een individuele salving om af te kom nie. Ek gaan salving loslaat hier binnen in my. En in my salving gaan my broer blees, en my broerse salving gaan my blees. En dan as ek het so kan uitdruk, gaan hier groot kracht, een groot heerlijkheid, een bonatuurlijke. Amen. Luister, as een of twee die hout op die vuur sit, en raak die vuur so'n bietjie warmer. Maar sodra allemaal hout op sit, raak het behoorlijk warm, en dan kom die adders uit. Ek sê, dan kom die adders uit. Ek sê, dan kom die adders uit. Halleluja, nou kraak ek nie eens die salving af nie, maar ek sê, hoe meer salving, hoe meer heerlijkheid, hoe meer teenwoordigheid, hoe meer bonatuurlijkheid, so meer mens ons kan kry wat salving dra, en minder entertain, maar salving dra, hoe meer gogas gaan uitkom, hoe meer wonderwerke kan plaasvind, wie wil hierdie plek verklaar as een plek, waar wonderwerke kan plaasvind. Ieder in die plek, verklaar is een plek, waar gogas kan uitgaan. Amen, amen. Ach, wil jy nie net om een lof over gee, hoe welkom sê in ons midden, en sê werk in ons midden vanmorgen, wat my vanmorgen, werk hier my vanmorgen, ek wil ook kanaal wees,
Ik wil een gebruikbare kanaal die ze het van aan Isaldem. Slek hem bij andere Isaldem toe. Slek hem bij andere aanraken. But Lord, it's me today. I want a fresh touch. I want a fresh anointing. I want a release. I want to be a blessing to my sister and to my brother. Hallelujah. Kom ons waak. Die het net weer bij elkaar gekom vanmorgen. Ons stel nie daar belang nie. Ons wil nie net weer bij elkaar kom nie. Wie besef vanmorgen, elke ontmoeting is vars. With every encounter of God, there's promises. My God is full of promises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. If you sense him, you can start getting expected. Something good. Something good. Oh, because there's reason you experience him. There's reason he is here. Oh, there's a reason. Oh, hallelujah. As your broer and your sister ervaar, het hulle iets. Maar as jy dit ervaar, when you experience it, I understand there's something exciting for you. There's something in store. There's a new, there's a new. There's a fresh for you. Hallelujah. So as your gewaar, ons het op een plaas groot geword. Ek is daar net een stolwolkie, daar oor die hoogte kan kom, het ons iemand kom. En aan die volgende hoop is, gaan hy, want die hoofpad het by ons plaas, het hy een draai gemaakt en gaan hy weer 90 graden weer op in die bal, gaan hy weer daar af. Soos jy daar stolwolkie achter sien kom, of daar een achter kom, dan hoop jy dis vir ons. Van die jare het man mense gekeier. As jy sien, hulle gaan nie draai nie. Hulle gaan oor. Wow. As ek vanmorgen net kan achterkom, hy draai nie, langs my weg nie. Karakanda mamanda. Hallelujah. Hy draai nie by my weg nie. Hy kom oor. Oh, dan gebeur iets in jou binneste. Dan gebeur daar iets in jou lichaam. Jou siel, jou gees in jou lichaam raak bewus. Die boonatuurlijke is vanmorgen hier om my te ontmoet. Hy kom nie vir niet nie. Hy kom met een surprise. Hy kom met een blessing. Hy kom met een nieuwe aanraker. Hy het iets in stoor. He's got something in mind for me. He's got something in mind for me. Halleluja! Gelukkig is jy wat oorgee, wat toelaat. Luister mooi, as ons godsdienst beoefen, moet alles stil en stemmig en ordelik plaasvind. Waar is ons die God wat ons gered het? As ons hy wat ons weer die bonatuurlik is, ervaar, as hier een passie in ons binneste is, as hier liefde in ons binneste is, dan is dit onmoontlik om gebind te wees deur 'n orde. Dan is dit 'n vrymoedigheid. Hy sê, want die Here is die gees, en waar die gees van die Here is, daar is 'n vryheid. O, ek wil 'n vryheid losmaak in hierdie plek. Ek wil 'n vryheid vrymaak in hierdie plek. 'N salwingsvryheid, 'n aanbiddingswaardige vryheid, 'n egtheid, amen, 'n absolute Godverheerlikende ervaring. Want dis wat u en ek in ons lewe nodig het. Romeine 8. So die 6de vers, 7de vers, sê, he that lives in the flesh
cannot please God. Hy wat hier die vlees lewe, kan God nie behaag nie. Cannot please God. Met ander woorde, he is not agreeable. He does not excite God. Dis wat please daar beteken. You are not agreeable for the spiritual things. Die geestelike goed kom en hulle gaan en het maak vir jou geest sin. It makes no sense to you because you flesh. And God's not flesh. But catch this. If I can please God. Understand this. If I can excite God. Means I'm doing something right. In the eyes. Ek doen iets reg. Meaning, I'm no longer in the flesh. My mind's no longer fleshly activated. My soul is no longer fleshly activated. My spirit's no longer fleshly activated. My intellect's no longer fleshly activated. It is in agreement with God, who is spirit. Spirit means dunamis, the supernatural. Oh, ek kan dit vanmôre verstaan. As ek iets kan doen, en ek excite God. As jy wat vanmorgen kan regkry, dat jou geest iets doen, jou siel en jou menswees iets kan doen, en dat kan God excite, wil ek hee, jy moet verstaan, wat gaan gebeur, as God dier jou geëxcite word, wat gaan gebeur, as jy sy aandacht kry, wat gaan gebeur, understand, that means to God, you are agreeable for the supernatural that can take place, come to pass in your own life. Oh, jy soek een deurbraak, jy verlang een deurbraak. Jy bid God moet vir jou deurkom. Jy vra dat die Heere jou gebed moet antwoord. Ek wil jou vanmorgen raad gee. Kom in een akkoord met hom. Kom in een stemming met hom. Halleluja. Jy het vanmorgen nodig om iets in jou geest te doen. Ek moes jou sê, tranen gaan het nie doen nie. Een gechank gaan het nie doen nie. Een klachte gaan het nie doen nie. Een beskrywing van jou probleme gaan het nie doen nie. Want dis vlees. En die vlees kan hom nie behaag nie. Maar as ek die vlees vir een oomblik aan een kant toe stoot. En ek kan agreeable raak. Luister, hoe meer ek bewus is van my krisis, hoe meer in die vlees is ek. En hoe meer ek reed wil is ek met die vlees. Maar die oomlik, nou sê, die vlees please God nie. Die vlees behaag God nie. Maar as ek uit die vlees uit kan kom, en ek kan in die gees in beweeg, en ek kan God begin excite, dan beteken het my gees, my verwachting, my begeerte, het nou in een realum ingeloop. Ek het nou in een realum ingekom, waar ek kan hoor, dat God groter is, dat God machtiger is, dat God krachtiger is, as my probleem. Amen.
Verstaan hierdie ding? As het God excite. The moment I excite God, it means I've got his full attention. As ek sy volle aandag het, beteken het, hy wil vir my gee. Beteken, hy wil vir my doen. Hy wil vir my maak. Wat nog nie my hart opgekom het nie. Wat ek nog nie aan gedink het nie. Dit beteken, hy weet alles van my en met my. Wat uit sy saak gelos, ek het iets gedoen wat sy aandag getrek het. En nou kom staan hy by my. En nou wil hy vir my gee. Nou wil hy vir my doen. Amen. Is hier iemand in hierdie plek vanmôre wat in sy hart begeert het, ek wil iets doen. Ek wil iets doen. Ek wil iets doen. Die geestelike leiers gaan nie hierdie preek uit vanmôre nie. Wie weet as geestelike leiers? Dat is dan geestelike entertainers. Ek praat nie van hulle vanmôre nie. Ek praat van hulle wat op regte saak het. Maak die saak op 'n Dinsdag of 'n Dinsdag is nie, maar hier is 'n vreugde. Hier is 'n blydskap. Hier is 'n geloof. Hier is 'n vertroue. Amen. Maak die saak of jy hel om my losbas en of ek siek en of ek lam en of ek half dood of oorlewende goor energiek is nie. Hier is 'n nuwe lied. Hier is 'n blydskap. Hier is 'n wete. Hy is die weg. Hy is die waarheid. En hy is die lewe. As ek hom excite, staan hy gereed om vir my te doen. Ver. Ek wil weer vraag, is hier iemand in hierdie plek vanmôre wat sê ek is bereid. Ek is bereid. Ek gaan iets doen vanmôre. Ek moet God se aandag kry vanmôre. As ek God se aandag kry, beteken dit nommer 1. Ek is uit die vlees uit. Ek is uit my toestand uit. Ek is uit my beperkings uit. Ek is uit die limits uit. Ek het in 'n realm ingekom. Ek het in 'n bonatuurlike ingebeweeg. En met hierdie bonatuurlike is die al bonatuurlike verlore uit hartlikheid. Verlore uit hartlikheid. Werkelijkheid, niet voor mijn broer, niet voor mijn zuster, maar voor mij, voor mij. Die vlees, kan hem niet behagen. The flesh does not please God. Ek kan julle motiveer vanmôre en ek as ek ons klap om almal hande en dan kan almal saam trek en ons kan hande klap en dit kan prachtig en dit kan mooi wees, maar dit kan so vlees wees, dit behaag God glad nie. Maar hoor hier, ek wil julle met hierdie ding snap, as ek vraag ons klap hande om in die gees om te verheerlik vir die bonatuurlijke God wat hy is, luister mooi, ek wil nie mooi luister. As allemaal dan in die gees, ek praat nie eens van die vlees geraas nie, maar in die gees kan hande klap, kan ek jou vanmôre guarantee, kan ek jou vanmôre guarantee, kan ek jou vanmôre guarantee, sal dit wat jou bind soos linnedrade word, sal dit wat die probleem is soos mis voor die son verdwyn, want hy is nie vlees nie. Hy is gees, hy is gees, hy is gees, hy is nie vlees nie, hy luister nie na gesaamheid nie, hy luister na lof, hy luister na willing, hy luister na gees, hy luister na iemand. Oh, hallelujah.
je weg zijt. Ga naar je weg zijt. Als je please. Ga naar jou please. Dat is te mooi. Dit wat jij aan hem doet, dit doen wij aan jou. Snap jullie goed? O, hier is een salving in hierdie plek wat recht staan om godsdienst tot niet te maken. Om traditionele optredens tot niet te maken. In een vals karakter van een niet wedergeboren geest. Hoorat ek sê, iemand wat in die hoor en sy eie ding doen nie. Wat iemand wat hoor en sê nie, my wil nie. Maar laat die wil geskiet. Iemand wat sê, stroop my van die eie. Gee my die goddelike. Gee my die boonatuurlike. Halleluja, ek herhaal die vlees, kan hem niet behaag nie. Die beperking in jou kan hem niet behaag nie. Die negatief in jou kan hem niet behaag nie. Die depressieve in jou kan hem niet behaag nie. Maar als jy vanmorgen kan losmaken en jy kan daaruit bewegen en jy kan in die geest vanmorgen een optrede maken. Ik kan hem aan een verstasie doen, wat Gees is, want hij is Gees. Garanteer ik jou, boonatuurlijke, garanteer ik jou, goddelijke. Ik kom vanmorgen tegen elke vleeslijke, mensgemaakte sienings, opinies. Ik breek dit af in die naam van Jaffa. Ik breek dit af in die naam van Jaffa-Shua. Ik breek dit af in die naam van Ruach HaKodesh. Ik bestraf elke godsdienstige geest. Ik vernietig elke godsdienstige geest. En ik maak die geest van die Heere, Heere. Ik maak die geest van hom, wat Christus in die dood het opgewek het, levendig oor hierdie plek. En dat jy vanmorgen nie een godsdienst ondervinding sal hê nie, maar dat jy een geest, een godgeest ervaring, een godgeest belewenis vanmorgen mag ervaar. En mag my, luister mooi, as jy hom excite, sê ek excite aan jou. O, oh, wie verstaan wat ek sê? Hoor hier, hoor hier, hoor hier. As ek vanmorgen in die vlees van beperkings kan uitkom, en ek kom in die gees van die onbeperkte, en ek begin om as die onbeperkte raak sien, ervaar en my leven, luister mooi, dan draai dit om. Dan begin hy my ook. Dan begin hy jou ook as die onbeperkte. Oh, oh, hier kom een kracht van die Heere. Hier kom een gunst van die Heere. Halleluja. Ek vraag weer, wie wil iets doen om hom te excite? Wie wil iets doen om hom te excite? Want jy verlang die boonatuurlijke, jy verlang die goddelijke. Halleluja. Johannes 4, 24. God is geest, God is spirit. En die wat hom wil aanbid, moet het in gees. Met andere, kom eerst uit jou vlees uit. Raak eerst ontslaaf van jou beperkingen. Hoor, wie hoor? Raak eerst ontslaaf van die beperkingen. Want jy limit, you put on yourself.
Dit redt al vet. Dit redt al vet. Dit redt al vet. Stop limiting yourself. Oh, jy sien jouself en jy begeer jy kan soos ander wees, want jy sien hulle is los en hulle is vry. Nee, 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 jy het een eie act, jy het een eie beweging, jy het een eie actie. Oh, wat hom verheerlik en wat hom, God is gees. Kerk entertainment maak het nie. Dit het ek in jy verjare geleer het, om net allemaal saam te beweeg, is een baie mooie gesindheid. En ons treed mekaar, en ons bless mekaar, ek praat nie daarvan nie. Ek praat van, ek maak my nou los van my broer en my sister. I need the one, I need the only, I need the supernatural. Haal, ek roep die Alpha, ek roep die... Ek moet in die geest met ander woorde, ek moet in die realm inkom. Waar die vleeslike nie bestaan nie. Wat beteken dit? Wat dit beteken? Ongeag my probleem. Understand this. The moment I start pleasing God means I've moved away from my negative, from my limitations. Oh, can I say, can I say, your love and your ear, as the name God excite me, is jy nog net met vlees bezig. As jou lof en jou ere nie jou kan wegtrek van jou bekommernis af nie, weet jy nog nie om om te loof en te prijs. Daarom, die kerk oor alle jare, moet om een geest en een waarheid en maar een skil sê, amen, is nie een koek en proef, wat beteken dit nie? Sê amen op ons wat ons eers weet nie. Dit beteken, as ek begin sê, amen, spreek ek die boonatuurlijke los. Sê ek, dat sal, dat sal, dat sal. Oh, hou op wacht vir God, hou op wacht vir hom. Hy 2000 jaar terug aan die prijs betaal. Hy 2000 jaar terug al alles gedoen. Ek en jy moet hom aanbid. Hy skrif sê nie, hy moet ons aanbid nie. Hy sê ek en jy moet hom aanbid. Na hom toe gaan. Ek gaan na my broer toe. Ek gaan na my skoonseun toe. Ek wil sy bakkie saterig neem, want ek weet uit die bakkie. Ek hoop nie uit een nie. Maar ek gaan nie weet, hy het jylle skoene al gesien het nie. I need to get into the spirit to start seeing. As ek begin sien, I need to see the spiritual realm. Die oomlik as ek begin sien, dan opmaak het my los van wat my probleem. Want hy is my voorziening. Imagine, ek kom na hom toe en ek sê, ek het een groot probleem. Ek het nie een voertuig om 7 kassies te raai en Joburg toe te raai nie. Dan gaan hy denk, baas, jy koekoes, jy weet ons, ek het een bakkie. Ek behaag hom nie. Ek sê, ek behaag hom nie. Ek please hom nie. Ek excite hom nie. Wat is ek van sê, jou bakkie?
Nobody! But excitement! And that's the problem with the church. They don't know God can. They don't know God will. They don't know God is supernatural. So die oomblik, wanneer ek in hierdie gees die helm in beweeg, en ek kom in die gees, beteken dit, now I can agree. I can agree. Luister hier, ek leer jou vanmorgen. I can agree that it is possible. That he can tell me, here are my bakkie's keys. You take it. That's your problem. You want God to do everything. Luister mooi, God is gees. En as jy aan bid, moet jy in die gees kom. Met ander woorde, dunamis moet van jou besit neem. Die Bijbel sê daar, geest beteken, hy sê, a mental disposition. Met ander woorde, jou geest moet ingesteld. Wie hoor wat ek sê? My geest moet inskakel. Yes. I see the keys of your body. Giving it in my hands. Oh, sien iemand wat hoor? Dit is die probleem met mense vandag. No God, you take your party, you load it. I'm not gonna load it. You load it. You take it. You deliver it. And come back and report to me. You've done it. Then I will praise you. Then, dit is die toestand, luister mooi, dit gaan nie so gebeur, hy is gees, ek en jy moet hom in gees, en in waarheid aanbid, en die oomblik, as ek hom aanbid, en ek sien hy het, raak ek bly. Die oomblik as ek hom excite, sê hy is die kies. Wat beteken dit? Dit beteken, ek aanbid hom in die gees, en terwijl ek hom aanbid, hoor ek, hoe sê hy, ek het vir jou bakkie. Ek gaan my bakkie. Ek gaan die voorsiening, wat my baie dierprys op Golgotha gekos het, gaan ek vir jou vandag gee. Oh, is net vijf aan het hoor. Ek gaan alles wat ek klaar voor een prijs betaal het. Ek hou dit nie van myself nie. Ek gaan nie namens jou nie. Ek gaan jou bless. I'm gonna touch you. I'm gonna anoint you. I'm gonna empower you. You to be my source. You to be my blessing. You to be my instrument. Hallelujah. Nou sê hy vir my, hier is die keys. Ry maar, moet nie petrol ingooi nie. Spel voor. Ek sê, God is gees. Ek sê, as jy in die gees kan en kyk, gaan jy vanmorgen sien, hy sleutels vir jou. Hy sleutels vir jou. Maar jy sal hy sleutels moet vat. Jy kan nie sit en wacht. Hom order om alles te doen. Hy gee dit vir jou. En dis hoekom so baie gebede nie geantwoord word nie. Want dan is het die vlees. Spiritual self satisfaction.
geestelijke zelfbevrediging. Uit mijn gehoor, uit mijn gezin, ek kan uit lekker gehuil, nou is het jaft. Je hebt net jezelf bevredig. Niks van gebeuren. Sorry voor die bad news. Je moest in die geest uitgekomen. Je wat om aan, wat moet om aan? Geest. Om te my hart te gaan uitstort voor hom en net oor myself, my eie opinie, my eie denke, net daar te gaan sit, is nie geesgebed nie. Is nie gees aanbidding nie. En te selfbevrediging. Maar wanneer ek inkom, en ek herken hom, die God van die boonatuurlijke. Die God van die almachtige. Met andere woorden, ik schrijf hom toe. You got what I need. Oh, geld, gezondheid, verlossing, vrede. Maak die saak wat, maar u het. U het, oh, is julle by my, u het wat ek nodig het, oh, en dan begin ek om aan bid, u het wat ek nodig het, en dan gaan daar een stadium kom, dat hy sê, ek gaan het vir jou gee, want jy maak my blij, dat jy na my toe kom, dat jy sê, ek het het. Om te sê ek het het, oor nou wil ek jou in die diepte inlei. Om te sê ek het het, beteken, jy het het gesien. In die geestesrealm. Flesh cannot please God, spirit. Yes. Wat sê Jesus, hoor nou hier, ek het niks gedoen, as ek nie gesien het, my vader, in het gedoen. Met andere woorden, jij zegt ik kan, want je hebt iets gezien. Ik het. Oh. Oh. Jij zegt ik kan, want je hebt iets gezien dat ik het gedoen heb. Dat betekent, jij en Christus op, nou, op diezelfde vlak. Hij geeft. Zodat ik kan hee. Zodat I can have. And go and enjoy. Tot zijn lof. En tot zijn eer. Ik herhaal. Mijn mentor. Mijn ingestelde change. Spirit means mental disposition. Een geestelijke ingesteldheid, nie een vleeslijke gekram en een gehang nie. O, dit sê vir my, God gaan vanmorgen hier reese. Geestelijke reese. Ik zeg geestelijke reese. En die verlede, kom ek met so'n bietjie vlees en ek hoop u hoor my, ek hoop u antwoord my. Vanmorgen wil God jou geest wederbaar, zodat jou aanbidding van vandag af in een ander realm, in een geestrealm. Oh, wie hoor wat ek sê, met ander woorde, I don't wait for angels. You anoint me today. You touch me today. You deposit in my spirit today. My geest. Kry die sleels. En as ek daarby omdraai en loop,
Welkom in die kort, het ook nog die sterels nie. Rij ik nog die bakkie nie. Ek en die sterels. Hoorie. Ek klim aan om. Ek gaan sit asof dit myne is. Oh, maar ek weer is syne. Maar hy het nog een weide vir my gegee. Weet julle wat? Almal wat my sien ry, sien hy het een mooi bakkie. Oh, hy lyk al net binne in hy bakkie. Hy weet wat om te koop, hy smaak. I've got taste, but I worship him in spirit and in truth. Het ander woord, ek gaan jou een touch gee. Hy wil jou een anointing gee, so dat elke demoon. O, ek het gister van hier af gery, tot daar in Primrose, en op een sterre toe dacht ek, ek moet vir hom sê, sy petronaal het gebreek, hierdie ding beweeg nie. Toe bereis kom sê, dis hoe lig hy is. That's how economic my God can be. Oh, hallelujah. Hy sê, moedervolle arme, gaan niks bijvoeg nie. Van die seën, van die Here, dat maak jy. The blessings of the Lord can reach us. Hallelujah. Ek vat om in ek rei. Oh, en ek giet allemaal los of dit myne is. Ek stond daar. Ek laai af en ek laai op. Asof dit myne is. Why? He favored me. Wie verlang vanmorgen die gunst van die Here? Wie verlang die seën van die Here? Nou moet ek vir jou sê, met jou vleesgesindheid gaan jy dit nie kry nie. Vlees kry nie gee seën van die Here nie. Vlees kry nie guns van die Here nie. Want dit plees God nie. Dit behaag hom nie. But when you in spirit telling him, worship him, adoring him as the one and only. Halleluja, terwijl jy daar is, gee hy vir jou die sterels. Wat beteken dit? Ek kom uit my binnenkamer uit, met een bakkie. Ek kom uit die binnenkamer uit, met een gesag. Wie is reg vir een profete woord? Ek kom vanmorgen uit hierdie kerk uit, met die autoriteit. Ek gaan nie huis toe loop nie. Ek gaan nie met die kar wat het nie kan maak. Ek gaan nie met die salwing wat het nie kan maak. Ek gaan nie met die beleidings wat het nie kan maak. Ek gaan met die salwing. Ek gaan met die aanraking wat hy my vanmorgen gegee het. Met ander woorde, ek glo nie langer nie, ek ervaar. Ek ervaar. Ek het nou net by hom geloop, die sleutels in my saak. Ek loop by jou wegkom, ek wil jou bakkie ry. Ek kan nou maar opstaan, ek kan nou maar loop. Hy het my een salwing gegee. Hy het my een taats gegee. Hy het my een woord gegee. En ek gaan het nou gebruik. Nou aanbid ek om in gees. Waarheid? Ek bly daar binnen. Ek ry nie tot by oogies en ek stop om. Gaan hierdie wat weer het maak nie. Gaan hierdie bakkie my soet toe vat nie, ek weet.
Ek weet, ek het net al half uur terug by my huis geruim met hierdie ding. Hy sal my deerdra. O, oh, wie is hier vanmorgen? Sy gees gaan my deerdra. Sy gees gaan my salf. Amen. Amen. Hoor mooi. Julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, as namelijk die gees van God in julle woon. Julle is nie in die vlees nie, maar in die gees. As ek sleutels in my hand het. As ek nie sleutels het, het nie gees nie. Amen. Amen. Ek sê, as ek nie sleutels in my hand het nie, is ek en was ek nie in die gees nie. Met alle woorde, ek het tyd gemors in my aanbidding. Tyd gemors in my gebed. Ek het vlees gebed. Ek het self verheerlikend opgetree. Ek wil self verheer, die geestelike selfverheerliking wil ek aanspreek. Want die kerk het ons jare daarin gemisry, sonder dat ons geweet het. Daarom is die so legio van onbevraagde gebede, onbeantwoorde gebede. Luister, God is gees. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Ek sê hy is 'n werklikheid. As hy nie antwoord nie, is daar nie fout by hom nie. As hy nie deurkom nie, is daar nie fout by hom nie. Fout by my en jou. Jy is echter nie in die vlees nie, maar in die gees. As die gees van God, met ander woorde, the agreement, die exciting, hier sal die heerlikheid vanmôre. As jy in hierdie heerlikheid kan sien wat die Here kan doen. O, oh, ek staan vanmôre daar en ek blaas, ek probeer blaas. En ek hoor hoe sê God vir my, sê vir die mense vandag. Jy sê vir jouself, ek is nie 'n intellektuele mens nie. Ek is nie baie slim nie. Ek ken nie baie van God nie. Ek weet nie baie van die geeswereld nie. Maar ek hoor hoe sê die Here vir my, sê vir hulle, Dawid was nie 'n geleerde mens nie. Wat ek nou sê, het ek by die Here gehoor, ek glo God. Ek hoor hoe sê die Here vir my, hoekom het Dawid skape opgepas? Want almal het hom geag, dis die beste job wat hy kan doen. Sy hele familie, het hom gesien is die domste in die familie. Jy is werd om skape op te pas. Die rest van hulle was in die tempel, met die konings, met die gevegte, oorlogsmanne, manne van formaat gewees. Hulle sê, ga pas jy skape op. En ek hoor, sê die Here vir my, sê vir elkeen hier vanmôre, as hy in die gees dink, of fysies dink, hy is net ou skaapwagtertjie. Sê vir hom, ek maak vandag, een nieuwe gees, oor hom, en oor haar, maak ek vandag los. Ek gaan hom, en ek gaan haar, vandag in die veld uithaal en ek gaan hulle instuur, ek gaan hulle instuur en ek gaan hulle platforms gee, ek gaan hulle geleenthede gee en hulle gaan optree en hulle sal my krag, sal hulle demonstreer, my heerlikheid sal hulle demonstreer. Hoor sy woord vanmorgen. Nie in die gees, maar in die gees. As namelijk die gees van God in julle woon. Nie net a touch vanmorgen nie. Ek vat die sleutel saam my huis toe. Wie is hier?
kom ek toets eerst, wie het alle andere haken gekry? Kan ek een tweede vraag vraag, wie geloof die Heer het al vir my geantwoord vanmorgen? Is hier ander wat geloof die Heer het my probleem verander vanmorgen? Dat jylle wat nou hande opgesteek het, dis sleutels wat jy het. Ek sê dis sleutels wat jy het. Ek sê dis jou sleutels. Ek sê dis jou otawaramaramanamanakemaramando. Ek gee jou die toestemming vanmorgen, van hy sleutels saam my stoel, van hy oorwinning saam. Oh! Oh! Dat die jylle wat uit die op in die plek. Wat kan ek op, ek kan op, so lang jy die sneel of vasthou, so lang, gaan jy die kracht, gaan jy die voorziening, gaan jy die deurbraak, van die Heere, Heere belewe. Halleluja! Hoor mooi, maar as Christus in julle is, o, hier is dit die ding, is die lichaam dood, vanweer die sonde, maar die gees is lewe, vanweer die gerechtigheid. O, hoor hierdie bonatuurlijke kracht van Godse genade. Hy sê, as Christus in julle is, is die lichaam dood vanweer die sonde. Vanweer die sonde, reason sin, maar die gees is lewe. Maar vanweer die gees is daar lewe. Maar die gees lewe vanweer reason righteousness. Oei, dis bo natuurlijk. Gaan ek probeer verduidelik. Al is daar vanmorgen sonde. Maar jy kry die attitude van Christ. Oei, jy snij een profetiese woord en hoor hier, hoor hier. O, nou gaan die Heere werk. Wie kan die grootste wonderwerke kan nou plaas? Hoor mooi, wat hoor ek? Al is jou situasie waarin jy is, vanweer sonde. Al is dit vanweer sonde. Omdat jy vanmorgen Christus sy attitude vat. Sê, hy gaan ek jou lichaam doodmaak, maar Christus in jou, maar vanweer Christus in jou, sal jou gees lewe, want daar is een gerechtigheid in Christus, jy sal lewe, al het jy gestalwe, ek sal jou seën, al het jy verkeerd gedoen. O, sê dit ontvang, geel met een lofoffer. Halleluja! Ek het een man op verstasie gehad in die bidkamer by die huis. In my lichaam, op een plek, op twee plekke, baie erg. Eerst wil ek ding is die vijand wat my aanval, toe hou ek my geest kalm en ek kom in die geest. En ek hoor en sê die Heere, maar jy staan in vir hy twee sake. Toe intercede daad ek, en gaan ek nou release. Ek bestraf elke leen geest. Om God in jou geest te wil nullify. Ek bestraf elke vorm van gesindheid wat jou laat twyfel, God kan nie. God is nie in staat nie. Ek
breek dit as 'n leer. En ek maak vanmorgen die waarheid oor elkeen los. En ek sê vir jou, of God, all things are possible. My God, kan jy vanmorgen die om in God doen vanmorgen vir jou ook die onmoontlike. Ek herhaal, die geest van ontrouw het die tweede een bestraf ek nou. Wat ontrouw? Ek het nou ontvang met my twyfel. Ek kanseleer dit vanmorgen. Ek vernietig die geest vanmorgen. Ek plant en ek verhaal Jahwe om jou een nieuwe ervaring te gee. Een nieuwe deponering. Jy sal weet dat jy weet. Hy is in jou. Hy is met jou. Hy is saam met jou. En hy gaan jou deerdra. Halleluja. Ek sê, ons moet die mind van Christ hê. Ek sluit, gaan ek gauw vir jou lees. Jesaja 11, maar ek gaan jou Bybel oop. Net twee versies. As jy wil weet wat is die attitude. The attitude of Christ. I'm going to give it to you now. The attitude of Christ. The attitude of Christ. Ons het net een ou in hierdie plek nodig. Wat vanmorgen in die geest kan inbeweeg. En sien. Ek praat van geest sien. Want Jesus is ek gesien het. Kan ek het doen. Amen. Amen. Is het net een ou wat nodig het om vanmorgen te sien. Deur sy wonde. Ons het net iemand nodig om vanmorgen te sien. By hom is alle dinge moontlik. Ons het net een ou nodig om vanmorgen te sien. Dan is die geneesing. Dan is die voorsiening. Dan is die onderneming. Dan breek die vloeke. Dan breek die bindinge. Maar imagine as ons allemaal kan sien vanmorgen. Ek lees vir jou, dan maak ek klaar. Maar daar sal 'n takkie. Wie is die takkie? Yeshua, Jesus Christus. 'N takkie hy spruit uit die stomp van Isaai. En 'n loot uit sy wortel sal vrugte dra. En op hom sal die gees van die Here rus. Luister mooi, in die Ou Testament was die Heilige Gees nie algemeen uitgestort nie, en het God sy Gees individueel hier en daar uitgestort. Op elkeen wat hy het uitgestort, God het bepaal, die bonatuurlike sal plaasvind deur my Gees. Geen ander manier nie, maar deur my Gees. En dan lees ons, as die Gees vaardig geword het, dan het die bonatuurlike plaas. Amen. Hoor mooi, op hom sal my Gees, sal die Gees van die Here rus, hoor mooi, die Gees van wysheid, verstand, raad, sterkte, kennis en vrees. Hou op dink. Jy gaan God sy aandag kry met jou vreesgesindheid. Vrees hom en besef hy is gees. Stop jou quick fixe wat jy wil hê. Ek wil 'n ander ding sê. Stop kerk entertainments. En hy het 'n welgevalle aan die vrees van die Here. Hoor jy? En hy sal nie regspreek na wat sy oë sien wat, en nie oordeel na wat sy ore hoor nie, maar aan die armes, check hierdie attitude, sal hy in die geregtigheid reg doen en die sagmoedigheid
van die land met billikheid oordeel. Maar ek sal die aarde slaan met die roede van sy mond en met die asem van sy lippe die goddeloose doodmaak. En die geregtigheid sal die gordel van sy lendene en die trou die gordel van sy heupe wees. O, Heer Christus sal God attitude gee sodat ek en jy in die realm kan inbeweeg waar ons kan ek hee wat ons sien, ek hee wat ons hoor, ek hee wat ons verstaan, wat ons ervaar, en ons sal uitgaan, en ons sal spreek, so sê die Heer, wie verlang vanmorgen om hom te excite? Wie sê vanmorgen, ek wil net gees ek wil geen vrees meer by my toelaat nie. Met ander woorde, geen limit. Maar net, God is able. Luister mooi, ek sluit. In Petrus se tyd was water water, jy kan nie daar loop nie. Maar as my gees dit gesien het, in Simpsonse tyd kan nie dat hy jou toemaak, vastmaak met nuwe touwe, en dink jy gaan al loskom nie. Maar as jy gesien het, ek sê as jy gesien het, halleluja, dan sê jy wat, als jy net vanmorgen sê, die donkerte kan kom. Maak vast, kry nuwe touwe, wat ek het gesien, daar gaan een wind waai, ek het gesien, daar kom een gees aanraken, ek het gesien, daar kom een beweging, wat die vaststel is soos linnedrade, wie verlang vanmorgen, dat hy die gees kan sien, wie sê vanmorgen, help my, ek wil u in gees. Ek wil u in waarheid, maar dan staan hier gul. Staan gul. Nie staan om dat anders staan. Ek wil u moet vanmorgen verstaan. Hier is saak. Dwang. Chains. Change in me, not in God, but in me. Listen, I got a problem, but since I got the key, I got no problem. Terwijl ek die siel sê, doen ek wat ek nie kon gedoen het nie. Ek sê, doen ek wat ek nie kon gedoen het nie. Terwijl ek die zeelers, terwijl ek die salving het, doen ek goed wat nie kon gedoen was nie. Ek skuif dinge wat nooit weer op die plekke gaan staan nie. Ek kanselleer valse geeste vanmorgen. Ek kanselleer klein gelovige geeste wat vir jou gesê is net vir een tydje. Ek het al goed gister weggevat, hulle gaan daar bly. Hulle kan nie weer terugkom nie. Hulle gaan daar bly. As ek in die gees een ding gevat het, en ek het hom geskuif, hy bly daar. Hy kom nie weer terug. Ek sê, hy kom nie weer terug. Hy kom nie weer terug. En as ek alles klaar gedoen het, en I'm highly satisfied,
Dan bereik je ze weer eens terug. Want dan gaan dalk morgen weer die siedels nodig hê. Amen. Morgen het ek vir hier so'n type saak weer een bakkie nodig. Oormorgen het ek een tronk nodig. Ek het gesien jy het een tronk. Ek het gesien jy het een tronk. Ek het gesien jy het een geneesing. Ek het gesien jy het een voorsiening. Ek het gesien my eerst by magte. Ik kan. Halleluja. Net hulle, die vlees, please God, do not please God, not pleasing God. Die gees, please God. Spirit, please God, excites God. Ek wil jou vraag, kryf my een song. Dan moet jy iets doen, wat hom gaan excite. Luister mooi, wat praat ek? Met ander woorde, dit moet vir hom iets, dit moet hom een lof gee, dit moet hom aanbidding gee, wat hy nog nooit gehoor het, dit kom uit jou mond uit nie. Hy het jou al baie gehoor, bid, kerm, kla, negatief, maar hy het nog nooit gehoor. Hoe kan jy hom beskryf? As die God het jou probleem kan oplos. Daai ding moet jy vanmorgen doen. Dat jy hom kan please, dat jy hom kan excite. En ek het herhaal, as jy hom kan excite, gaan hy jou excite vanmorgen. Ek garantie jou, dit kan nie weer, dit sal nie weer dieselfde by jou wees nie. Mag ek vraag elke wat sê, ek is bereid om my ding te doen om God te excite, om gauw hiervoor te kom staan. Ek is bereid om hier te kom staan en ek gaan vir hom hier een uiting gee, ek gaan vir hom hier iets sê en dit moet om excite, want ek het hom nodig om my te excite. En terwijl hulle gaan sing, jy wat hiervoor staan, praat met jou God. Jy het hom nodig vanmorgen. Dis hy wat change. Dis hy wat hierdie ding doen vanmorgen. Excite hom. Laat hy jou excite. Praat met hom oor hy bonatuurlijke ding. Hy bonatuurlijke ding. Praat jy met hom. Hy gaan excite word, geplies word. En dan gaan hy omdraag en hy sê, vat my sneels, vat my salving, vat my voorsiening, vat my guns, vat my geneesing, vat my oorwinning, vat my verlossing, vat my vrymaking, ek gee vir jou, amen! Prys die Here, terwijl het sê, ek saai door,